Nou ja, die Here is op die troon en dis 'n wonderlike voorreg om 'n deel te kan wees van dit waarmee hy besig is in hierdie wêreld. So 'n paar saakies net ter wille van jou aandag en baie dankie dat jy ook daaraan aandag skenk en steeds meeleef met dit wat ook in en deur die gemeente plaasvind, ook in diens van die Here. Eerskomende Sondag se eredienste natuurlik, by die oggenddiens sal ek self bedien en dan by die aanddiens sal dit Konet wees en dit gaan 'n pragtige groeigeleentheid wees. Ons wil jou verwelkom, al is dit lang naweek, maar as jy by die huis is, dan wil ons vir jou uitnooi. Die Here sal gereed wees om met ons steeds op weg te gaan rondom sy besondere woord. Ons gaan hier aan die einde van Augustus, gaan ons so 'n tyd van feesviering tegemoet. En is daar nou enigiets lekkerder as feesvier, nê? En ons sê sommer rand en dal verwelkom die lente. En die lente begin weliswaar wanneer ons eers daai laaste Sondag in Augustus by daai oggendgeleentheid 'n groot troue het. Nou julle weet ou, Dominee Wimpie is mos nou in die onlangse verlede, die naweek is hy getroud, maar by daardie geleentheid gaan ons daardie huwelik herbevestig en alle ander huwelike in die gemeente gaan ons sommer weer 'n keer herbevestig met 'n oog op die groot huwelik waarin ons almal op pad is aan die einde van die tyd. So, jy is al klaar hartlik uitgenooi. Jy is een van die eregaste by daardie baie baie spesiale geleentheid. Dan Donderdag die 30ste Augustus, dan is Dani Botha hier en hy is 'n fenomenale sanger en jy is baie welkom om daardie geleentheid by te woon. R50 die kaartjies is beskikbaar van sommer by die kerkkantoor uit. Dan natuurlik Saterdag die 1 September is die bazaar. O, in Randendal se bazaars is heerlike uithanggeleenthede en jy moet dit asseblief nie misloop nie. Dit gaan baie baie lekker wees. En terloops, as jy nog kan help en bydra, dan kan jy gerus met die kerkkantoor skakel. Daai Sondagoggend dan is Swannie Swanevelder hierso en hy is 'n onderwyser van Rodepoort Hoërskool en hy werk met handpoppe en al sulke goeders en hy gaan so lekker met ons kinders, met onsself. Dis nie net vir kinders nie, dit is 'n volwasse erediens, maar dit gryp ou. Dink nou maar net aan hierdie komediant wat met sy poppe werk, maar hy praat met groot mense. So moet nou nie dink dat as iemand met poppe werk, dit vir kinders is nie. En hy kom in die hand ook van daardie besondere poppe wat hy so met sy vingers manipuleer en so aan, kom hy ietsie vertel van wat God besig is om te doen in hierdie wêreld. Ek kom nou net van Kaohsiung af, wat waarby ek Suid-Afrika verteenwoordig het met 'n poppekas, Bekke Gebobbejaan. Dis Bekke Gebobbejaan, sê hallo. Hallo! Maar hy sing dan, skud, skud, skud jou beskud, skud jou beskud vir my. Daai Sondag aand, dan het ons 'n musiekfees, dis nou die 2 September. Julle ouens, dit gaan fenomenaal wees. 5 kunstenaars wat by daai geleentheid gaan optree, gratis en verniet. Bring jou vriende asseblief saam. En dan daai volgende week, die volgende Sondagoggend dan by die oggenddiens, dan is die baie bekende akteur Jacques Gombold, is hy hierso en kom hy vertel van wat die Here in die lewe van 'n mens wil doen en hy het 'n aangrypende manier om dit te doen. Dis ook ons gesinskuiergeleentheid. Daai Sondag aand, dis nou die 9 September, dan begin Johan Smith met ons lenteweek en die lenteweek loop deur tot en met die volgende Woensdag aand. Julle ouens, ek kan nie wag vir daai heerlike feestyd in die lewe van ons gemeente nie. En so wil jy nou reeds jou dagboek sommer by voorbaat skoonmaak en sê, vrou, ek moet reg wees, my man, ons moet reg wees om by hierdie geleenthede te kan uitkom. Nog een of twee saakies, daar is nie eerskomende Vrydag, is daar nie, is die kantoor nie oop nie, Donderdag en natuurlik Donderdag is vakansiedag en Vrydag is die kantoor gesluit. Dis ons sal weer volgende Maandag as kantoor weer beskikbaar wees. En dan natuurlik, soos ek by vorige geleentheid gesê het, ons is besig met opvolgbeplanning en vir alle leierskapsposisies in die gemeente moet daar iemand wees wat besig is om voor te berei, om iewers vorentoe weer as het ware die stokkie te kan oorneem. En ons het jou so nodig. En as jy voel maar die Here wil my gebruik in hierdie gemeente, dan wil ek vir jou uitnooi om asseblief kontak te maak met die kerkkantoor, jou naam te gee, sodat ons ook vir jou kan begin intrek en sodat jy kan begin agterkom hoe die gemeente aan mekaar, in mekaar steek en so aan. Nogmaals baie dankie, geseënde week vir jou. Baie, baie belangrik rondom die disippelskap. Ons is so opgewonde oor 'n groot klomp mense wat besig is met die disippelskap. Nou, ons het twee groepe. Nou moet jy mooi luister. Daar's 'n groep wat besig is met die eerste fase, daai eerste 6 series. Ongeag van waar jy jouself bevind en ongeag van wat jy nou al gedoen het of nie gedoen het nie, die eerste kontaksessie vir almal wat met die eerste jaar besig is of met die eerste deel besig is, die eerste kontakgeleentheid is vanaand. Dinsdag aand, vanaand 7 uur, vir almal wat met die eerste deel besig is. Vir almal wat met die tweede deel besig is, ongeag van waar jy daarmee is, of dit nou die eerste of die tweede deel, maak nie saak nie. Ongeag van waar jy is, die kontaksessie is volgende Dinsdag aand, 7 uur. En dan kom ons almal lekker op een bladsy. So maak asseblief 'n aantekening daarvan en probeer asseblief om daar te wees.